Vandag vier ons jeugdag deur 'n plaaslike dansgroep met die naam The Flame Crew te leer ken. Die twee oudleerders van Humansdorp Sekondêr woon in Arcadia, Humansdorp. Hallo, so my naam is Natalie Masseling. Ek is 19 jaar oud en ek is van Humansdorp en ek is ook deel van 'n dansgroep genaamd The Flame Crew. My naam is Aldine Jacobs. Ek is 21 jaar oud. Ek is oorspronkelijk van Humansdorp. Oké, okay, so die groepie het ontstaan in 2013. Ek het so omtrent so 4 jaar, plus minus 4 jaar gelede, het ek dit gejoin. In 2013, die 1 September, dit was op 'n maandag. Ek het dood nog soos gister. Yeah. As ek dans, ek voel net soveel beter. Ek voel al my probleme wat ek het, ek kan dit vir 'n rukkie net agter my sit. Dans is soos 'n nuwe taal vir my, wat ek soos self met my kan praat innerlik. Met my inner voice. En ons allemaal het dit gedoen eerstens vir die fun. Ek het net een aand begin oefen in die sirkel, om vier ek en my ander vriende. En van die aand, van 9 September af, was het nou soos elke aand, dit was soos gewoonte gewees. En na die het ek net gedink aan die naam Flame Boys, aanhouden Flame Boys, Flame Boys. Maar ons het maar net die naam een bykie omgekeerd, soos Flame Crew, omdat die meisie nou bygekom het. Soos bijvoorbeeld Noel Dean, baie het vir hom eers gesê, hy kan nie dansie, of hulle het hom net practice tye het hulle hom weggestoot. En kyk nou, like, al die kleinkinders kyk op na hom toe, en allemaal wil soos hom perform. So al wat ek wil sê is, net die jeugdig is, hulle moet net vorentoe. Fokus net op wat belangrik is, jou droom. En kom uit jou Humansdorp uit, gaan maak 'n groot naam en kom terug. Ek was baie afgedruk in my jonger daar, en die kinders het baie neergesien op my. En ek het soos gevat soos, ek is 'n loser. Alles is, soos, alles val in mekaar in. En nadat het ek maar net besef van myself dat, dis eindelijk waar alles gaan op die einde van die dag. Is wat jy uit kan maak. The Flame Crew neem ook deel aan die Chisa Lockdown Challenge competitie en vra dat die plaaslike gemeenskap hulle ondersteun deur hulle video op die Chisa Facebook page te like en te deel. Die wenner word Vrydag aangekondig. So hierdie kompetisie se naam is Chisa Talent, Lockdown Chisa Talent. So waar hulle basies verskillende talente soek en dan die prys is R1000. So ver wat ek gesien het, is dit nog net dansers wat ingeskryf het. Ons was 'n groot groep gewees. Maar party werk nou. Ek was Bloemfontein toe, so toe ek terugkom toe ek en Aldine by die enigstes wat nog around is en toe begin ons maar net. My droom vir die toekoms is om 'n hip-hop dance choreografe, instructor en adjunct te wees. En ek wil baie graag aan Louise help om 'n dansskool en 'n musiekskool oop te maak. Om net 'n verandering te bring. So as die kinders uit die skool uitkom, hulle hoef nie nog rond te hardloop en met ander verkeerde dinge vasgevang te word nie. Hulle kan sommer na die dansstudio toe kom en na die musiek en dit verniet leer, sonder dat hulle klasgeld hoef te betaal vir dit. Happy Youth Day and never give up on your dream. Happy Youth Day en gaan like ons page, The Flame Crew, op Facebook en vote vir ons, like ons video's en die flame, hulle die flame nodig het.